Ek en jy, die belastingbetaler, gaan moet bloei in 2025. Ramaphosa het aangekondig dat belasting in Maart 2025 sal moet opgaan met R37.000 per belastingbetaler om die nuwe beoogde nasionale gesondheidsorgskema te finansier. Indien daar voortgegaan word met hierdie verhogings in belasting, sal dit 'n geweldige impak op my en jou en die breër ekonomie van die land hê. In hierdie video sal ons presies ingaan op die besonderhede van hoe dit my en jou gaan raak en waarom. Goeiemôre liewe vriende, dit is Willem Petzer wat praat en dit is nou die 15de Januarie 2025, net na 7 uur die oggend. U kan gerus ons volg op al die sosiale media blaaie waar u hierdie video sien vir meer belangrike inligting in die toekoms of hierdie video met u vriende deel wat u glo sal baat by hierdie inligting. Ons doen elke weeksoggend om 7 uur 'n uitsending soos die op Facebook en YouTube. U kan ook by die Willem Petzer groep se WhatsApp aansluit om opdaterings oor al ons werk daar te ontvang deur die naam en van te boodskap na 064 545 9047. Dis 064 545 9047. Suid-Afrika bloei belastingbetalers. Mense en besighede met hoë inkomste verlaat die land omdat hulle doodgedruk word deur die land se ontsettende hoë belastingkoerse, wat net elke jaar vererger. En dus val die rekening vir die staat se buitensporige planne, wat gewoonlik net nog 'n geleentheid vir buitery is vir amptenare en hulle families, net op my en jou, die gewone belastingbetaler. Kom ons kyk na die syfers. Nagenoeg 40% van hierdie land se geld kom van persoonlike inkomstebelasting. Dit is die belasting wat gewone mense op hulle inkomste betaal. Die meeste mense wat hiernatoe bydra, is gewone salarisstrekkers. Dit is nie eers naastenby die ergste feit rakende die belastingstruktuur nie. Die ergste kom wanneer ons later kyk in die video oor hoe klein die belastingbasis geword het in hierdie jaar en hoeveel mense nou al deur die staat onderhou word deur middel van SASSA-toelaag. Die volgende grootste bron van inkomste vir die staat is belasting op toegevoegde waarde, oftewel BTW, wat 26% van die staat se inkomste genereer. Hierdie belasting word ook deur die gewone man op straat gedra. U sien, die manier waarop BTW gestruktureer is dat dit slegs deur die eindverbruiker betaal word. Besighede wat produkte aankoop om te herverkoop, kan natuurlik BTW terugeis op hul aankope. Dus, om vir 'n eenvoudige voorbeeld te gee, as Checkers groente op die mark koop en jy koop dit by hulle, het Checkers reeds die BTW op daardie groente teruggeëis en die boer wat dit aan hulle verkoop het ook sy BTW op die saad en gif ensovoorts teruggeëis. Jy wat die groente koop om te eet, is die eindverbruiker en dus die belastingbetaler van die BTW op daardie produk. Op hierdie grafiek kan ons duidelik sien dat die gewone belastingbetaler nagenoeg 2/3 van die totale belasting in hierdie land bydra. Dit is nou die totale belasting wat gebruik word om die staat te finansier en sodoende die hele land op ons skouers te dra. Dit is hoe ons deur die ANC-regering se korrupsie en onbevoegdheid doodgedruk word. Boop dit betaal ons verder ook nog aan die kleiner belasting soos uitspattige hoë brandstofheffings, sondebelasting ensovoorts. Maatskappybelasting het gedaal van die heel grootste bydraer van belasting in 1994 tot net 15% toe vandag. Dit is 'n skokkende bewys van hoe sleg dit werklik in hierdie land gaan, dat besighede sukkel om kop bo water te hou en dus nie groot belasbare winste maak of verklaar nie. En dat groter besighede wat wel winste verklaar, een na die ander die land uitvlug. Ons gaan later in hierdie video meer daarop fokus. Daar is geen rede om te glo dat hierdie tendens gaan omswaai of enigsins stop nie. Nader aan die einde van die video sal jy presies verstaan waarom dit so is. Die realiteit sal jy skok. Aan die ander kant is een groot bron van inkomste in meeste vooruitstrewende lande tariewe. As jy byvoorbeeld na Amerika kyk en jy luister enige toespraak van Donald Trump, sal jy hoor hy praat heeltyd van tariffs. We must impose higher tariffs on China and lower taxes for US citizens. Tariewe is, eenvoudig gesproke,
die geld wat een land van 'n ander land of buitelandse besighede vat om hul produkte hier te verkoop, soos byvoorbeeld Chinese batterye wat hier verkoop word in plaas van die produkte wat hier vervaardig word, behoort eers 'n tarief op daardie batterye gehef te kry voor dit hier verkoop kan word. Suid-Afrika maak hier amper geen geld nie. Ek gaan nou vir u verduidelik waarom. Dit gaan nie noodwendig daaroor dat invoertariewe laag is nie. Dit gaan oor wanadministrasie. U sien, Suid-Afrika is deel van en die administreer van SACU, die Southern African Customs Union. Wat dit beteken is dat Namibië, Botswana, Swaziland en Lesotho se grensposte deur Suid-Afrikaanse amptenare bestuur word. Al die tariewe word deur hierdie poste ingesamel en 'n gesamentlike pool word geskep en dan onder hierdie 5 lande verdeel. Die uiteinde hiervan is dat Namibië, Swaziland en Botswana ongeveer R10.000 per capita maak uit invoertariewe en Lesotho ongeveer R4.000. Suid-Afrika aan die ander kant maak minder as R1.000. Suid-Afrika het 'n aansienlike meer komplekse ekonomie met nagenoeg 100 keer meer invoere as enige van hierdie ander lande en daarom was ons wins per capita veronderstel om by verre meer as enige van hierdie lande sin te wees. Nie 'n tiende van wat die ander lande kry nie. Hierdie wanadministrasie kos Suid-Afrika nagenoeg R100 miljard per jaar. Dit is amper 1/5 van die belasting wat deur persoonlike inkomstebelasting betaal word. Wat dit in effek sê, is dat as hierdie wanadministrasie uitgesorteer was, sou ons elkeen 20% minder belasting kon betaal en die staatskoffer sou dieselfde hoeveelheid ontvang het elke jaar. Dit is verregaande. In 'n video waar Dawie Rood oor hierdie onderwerp gepraat het, ongeveer 'n jaar gelede, het hy nog genoem dat dit onverstaanbaar is waarom die opposisiepartye nie meer geraas maak oor hierdie onderwerp of enigsins aanspreek nie. Die ergste syfers wat ek in hierdie video gaan noem, is die hoeveelhede belastingbetalers. Die top 1%, oftewel 150.000 mense, betaal 1/3 van alle inkomstebelasting. Boonop dit betaal 'n skamele 2,6% van die land al meer as 3/4 van die totale belasting in hierdie land. Terselfdertyd is daar vandag in 2025 alreeds 26 miljoen mense wat leef van SASSA-toelaag af. 26 miljoen mense wat van SASSA-toelaag af lewe. Wat dit in effek vir ons sê is dat slegs 'n paar 100.000 mense moet meer as 26 miljoen mense dra. Boonop dit wil die ANC-regering, of eintlik die ANC-koalisieregering met die ander partye, die SASSA-toelaag uitbrei na 30 miljoen mense toe teen die einde van hierdie jaar. Ongeveer helfte van ons land. Ons klein groepie belastingbetalers, minder as 3% van die land, is die broodwinners vir die helfte van die land se mense. Dit is ook verregaande. Wanneer ons na maatskappybelasting kyk, lyk die syfers nog 10 keer erger. Slegs 0,08% van maatskappye, oftewel minder as 700, dra 2/3 van alle maatskappybelasting in hierdie land by. Die effek wanneer net een van hierdie maatskappye toemaak of onttrek uit hierdie land, is enorm vir ons ekonomie. Die rede waarom ons as persoonlike belastingbetalers vandag so 'n reuse groot las dra proporsioneel tot ander belasting, byvoorbeeld maatskappybelasting vergeleke met 30 jaar terug, is juis omdat so baie alreeds onttrek het. Die lys van multimiljard maatskappye wat reeds uit Suid-Afrika onttrek het of hul onttrekking reeds aangekondig het, sluit die volgende in waarmee u sal bekend wees: ArcelorMittal, HSBC, Jumaya, Total Energies, Rolex, ExxonMobil wat die handel dryf as Shell, BNP, Barclays, General Motors wat Chevrolet en Chrysler insluit, Chevron, Datsun wat ook Nissan besit, Daihatsu en Saab, die Sweedse motor- en wapenvervaardiger. Hierdie name wat ek genoem het, skraap net die punt van die ysberg. As ek almal nou vandag moes noem, sou ek meer as 'n uur lank in hierdie video net name opgenoem het. Boonop dit alles wil die regering nou weer ons belastingbetaler met meer as R37.000 per persoon opstoot.
Hierdie land is op die rand van ekonomiese ineenstorting. Daar is verandering werklik nodig. Vriende, baie dankie vir u wat gekyk het. Wees verseker om by die Willem Petzer groep se WhatsApp groepe aan te sluit om opdaterings te ontvang oor al die werk wat ons doen, deur net u naam en van te WhatsApp na 064 545 9047. Dit is 064 545 9047. Totsiens. God seën u elkeen.